Hierdie plaas is baie baie jare oud. En as ek sê ek is die vyfde geslag, ek is nou al 49 jaar oud en ek het groot geword op die plaas. So hierdie plaas is verskriklik oud. My tyd as 'n kind ken ek die apartheid nie, want van dag 1 af het ek gevoel ek is deel van die familie. Ek het in die landerye gewerk en in 2002 toe het meneer Bosman my raak gesien en ek is 'n pos aangebied. Vir 10 jaar het ek 'n menslike hulpbronne bestuurder het was ek toe aangewys om dit te doen. En met die swart bemagtiging projek wat ons begin het in 2007, toe gryp ons dit met al twee hande aan. En die verskil wat dit doen na 2008, die standaarde kan jy sien het verhoog. Ek voel baie gemaklik om te weet dat ek eienaarskap kan aanvaar en dat ek mede-eienaar is. Ek is direkteur van die maatskappy en dan ook nou die voorsitter van die trust. En ek glo met dit waartoe hulle my bemagtig het, is dit my deel wat ek vandag kan terugploeg. Dis hartsveranderings wat moet plaasvind om mense wat al die tyd werkers was deel te maak, en nou kan ons almal staan as baase en nie net as klase nie. As ek moet terugkyk na die verskil, dan kan ek net sê, wow, dis amazing. Nooit het ek gedink dat ek eendag sal staan en kan sê ek is mede-eienaar van 'n groot plaas waarvan my voorouers deel was, en dit wat hulle vir my oopgetrap het, kan ek nou die vrugte van pluk. Hierdie plaas beteken vir my verskriklik baie. Dis my liefde, dis my passie. Jy sal nooit die plaas uit my kan wegneem nie.